So waarna soek ons? Ons soek na God se nuwe wêreld. En ek glo dat God se nuwe wêreld gaan in sy wese oor herstel. Dat alles sal wees soos God het geskep het om te wees. God se alternatief vir hierdie gebrokenheid. Wat is dit wat God se nuwe wêreld gaan duidelik maak? God se geregtigheid. Dis nog 'n woord wat baie gelaai is en wat verskillende dinge kan beteken vir verskillende mense. In hierdie tyd van onsekerheid wil ek dan probeer om iets duidelik te maak deur 'n beeld. Die aankoop van toiletpapier. Reg oor die wêreld is dit 'n item wat uitverkoop is. Vriende van ons in Australië het gesê dat hulle kon dit nêrens kry nie. Hoekom nie? Want mense is bang dat daar nie genoeg gaan wees vir my nie. Dat ek nie genoeg gaan hê vir my behoeftes nie. Dit maak dat mense baie meer koop as wat hulle nodig het en dan groot hoeveelhede daarvan opgaar. En omdat soveel mense dan nou meer koop as wat hulle nodig het, beteken dit dat ander mense 'n tekort het. Dat ander mense nie kry dit wat hulle nodig het nie. Nou kan jy maklik vra, maar wat het toiletpapier te maak met die koninkryk van God? Jesus se woorde hier begin met die opgaar van skatte. Hy vra dat ons nie 'n klomp goed hier moet bymekaar maak wat net weer gaan verweer of gesteel gaan word nie. As ons so fokus op ons eie skatte of ons eie belange, dan sien ons nie ander mense raak nie. En ook nie dit waarmee God besig is nie. Om te fokus op God se nuwe wêreld beteken dat ek wegkyk van net my eie belange en fokus op dit wat vir ander belangrik is. Dit word ons nuwe fokus. So of ons nou op toiletpapier of klere of geld fokus, hierdie dinge is nie werklik waar belangrik nie. Jesus sê die lewe is belangrik, mense is belangrik. God se nuwe wêreld is belangrik. En ek dink die vraag wat ons op die oomblik vir mekaar kan en moet vra is hoe help ek om God se nuwe wêreld nou duidelik te maak?